Ek sien net nêrens in die Bybel waar God sê droom kleiner, want net nou is dit onmoontlik nie. Ek sien dit net nie. Ek sien eintlik die teenoorgestelde van dit is moontlik, dit is moontlik, dit is moontlik, dit is moontlik. Vanoggend wil ek jou regtig inspireer. Kry 'n groter droom of kry 'n droom as jy nie een het nie. Dit is nie te laat om te droom nie. Dit is definitief nie te laat nie, maar kry ietsie. Miskien moet julle as 'n koppel saam in julle huwelik moet julle oor goed begin droom. Gaan skryf iets radical neer, want ons gaan miskien na daai land toe gaan. Miskien was dit nog altyd julle of miskien nog altyd Parys toe gegaan het. Hier was 'n koppel. Julle dink jy's ons wil dit nog altyd doen. Maar daai droom het net dood gegaan. Stof hom af 2025 en ek sê gaan sit hom so op die geloofsrakkie. Gaan sit hom daar by die Here. Sê Here, ons vertrou U vir dit.